gebruik maak om vir die van julle wat nie weet nie, net in te lig dat ons hierdie week 'n ongelooflike spesiale verjaarsdag het. My ma sê sy kan ons nie hoor nie, oom Dirk. Hy is aan. Ek sal probeer harder praat. Asseblief. Hy sit so bietjie ver van 'n mens se mond af ook. Ek sal hom so probeer manoeuvreer. Maar ons het 'n baie spesiale verjaarsdag hierdie week. Vrydag om presies te wees, 'n 60ste verjaarsdag. En dit is my liewe kollega, oom Derek is Vrydag 60 jaar oud. En ag oom, ons wil net sommer van die gemeente se kant af sê baie baie geluk met hierdie groot en spesiale verjaarsdag. Ons weet dat juffrou vir oom baie, ek sien nou nie vir juffrou raak nie. O, daar sit juffrou op 'n ander plek volgens. Ek weet dat sy en Neil en Kate en Curricula as hulle hier was vir oom definitief sou bederf en alles, maar ons weet dat julle is baie spesiale naweek gaan hê, maar ons is bly dat ons daarom donderdag dit saam kan vier, so ek nooi julle allemaal uit om donderdag saam te kom kuier by die Dera Bazaar, dis burgers en chips op die spyskaart, so kom kuier asseblief saam en kom ons vier ons geliefde predikant se verjaarsdag donderdag. En dan wil ons sommer van die gemeente se kant af net so iets vir oom oorhandig. Baie dankie. Maar sy het nog gesê van die Dera Bazaar vrydag, maar jy kan maar so ietsie kouts ook saambring en 'n stoeltjie om by te sit, dan gaan ons sommer lekker kuier. Doe my die baie geluk. So dankie Johan. Baie dankie. Dankie. Waardeer. Dankie julle. Dankie almal, baie dankie. Ek het as ek soggens in die spieël kyk, dan skrik ek baie keer vir die ou week daar sien. So die ouderdom het mos nie. Hy speel nie met 'n mens nie. Toe iemand anders my nou die dag heel koud gekrap, toe sê hy: "Man, daar's baie voordele. Jy mos nou al die afslae wat jy nou kry Woensdae en al daai dinge." Maar toe haal 'n ou wat heeltemal uit, toe sê hy: "Maar jy geweet daar 'n spesiale parkeerplek ook vir julle ouens bo 60 by die mall." So as julle nou vir my en Karen en die Paulootjies hier kom, al julle weet, ons is op pad na die spesiale parkeerplek toe. Julle wou nie te lank sing nie, net begin die ou huil. Vriende, net so hier dan net by al die aansluit van donderdag, is dit Dera Bazaar, hamburgers en chips, dis lekker. U moet tog Woensdae, ons stuur 'n spesiale boodskapie uit vir vroue wat Woensdae uitgaan. Dis geskryf of dan nou oorgedra deur Melanie Vosloo. So ag asseblief loer. Dis lekker om so pitkos te kry in die middel van die week. So ek sê net let daarop. En dan Dennis Kion gaan ook in hierdie week gaan hy vir 'n operasie. So kom ons dink sommer net aan hom ook. En en dis met hartseer dat ek sien daar's 'n rooi streep Jelena by die bazaar pudding. Yesterday is dan maar, kan een mens iets reel nie, dit sal lekker gewees het Frikkie, yesterday, maar nou ja, so, miskien reel ons nog iets, is daar pudding, want dat is die rooi streep verniet, ek skenk dit met ander woorde, word het van my salaris afgetrek, daar is pudding, yesterday, dan wil julle maar deurry, baie welkom, vriende, kom ons sing, julle is welkom, kom gerus in. Baie welkom julle. Kom ons sit so, dan sing ons 'n lied wat ons erken dat die Here hier is en dat ons in sy teenwoordigheid is. U bly net so rustig sit. God is hier teenwoordig, laat ons bidend na.
Hier waar ons voor hom vergader, God is hier teenwoordig, heilig is die Heere, buig in stilte om te ere. Ons gaan vandag stilstaan by die verhaal van Hanna. As Hanna dan hoor dat die Here vir haar geseën het met 'n kind, dan is dit die woorde wat sy gebruik, en dis sommer vanmôre ons fotumwoorde. 1 Samuel 2. Ek jubel in die Here, ek is sterk in die Here, ek lag my vyande uit, en ek is bly oor die uitkoms wat die Here gegee het. Daar is geen heilige soos hy nie, buiten u is daar nie een nie, daar is nie een rots soos ons God nie. Vriende, ek groet u in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Vriende, kom ons staan, dan sing ons so 2 versies van 1 lied en nog so 2 versies van nog 'n lied. Bekende liedere, kom ons staan, dan sing ons tot eer van die Here. Welkom ons stille nacht van vrede, onder die Suider kruis, heilstemme uit die overlede, oor sterre velde reis. Kerst is kom, kerst is kom, gesing het, maar dis reg so, dankie Miranda. Dis al 'n mooi lied daai, nee. Dis 'n gebed, nee, om te bid dat die Kersfees besonder gaan wees ook, elke jaar. 366. Yeah.
Kan ek vir jou die stoeltjie gee? Dankie Denise. Jy sommer by hulle sit. Asseblief, ek gee jou nou klank gee. Hallo maats. As jy nog maatjies wil afkom, is jy welkom. Ek wil julle vanmôre voorstel aan 'n tannie wat nog nie vir julle stories vertel het nie, maar sy is 'n boffin, hierdie tannie Magma. En dis tannie Denise en sy gaan vanmôre vir julle 'n storie vertel. Of kyk jy sal klap klaande vir jou. So dis lekker. Kan ons vir haar 'n klapie gee, né? Net om vir haar laat welkom voel, né? Terwyl ek en ek sien jou. Dit ja, het verreg so. As jy sê ek is dit reg? Ek het maar sommer dit aangesit. Hoe moet ek hom knyp? Kan ek hom hier insit? Dit gaan so maak. Kan jy help? Ja, asseblief tog. As jy. As jy baie dankie. Dankie. Hallo julle. Die meneer Derek het nou gesê my naam is Tannie Denise, né? En julle kan maar my Tannie Denise sê. Ek ken ongelukkig nou nie almal julle name nie. So as ek nou vir jou sê liefietjie en goggaatjie, is dit okay? Okay, dis reg. Dankie. Dankie. Of jy kan sommer vir my sê ook wat jou naam is. O, jene julle, ek wil net gou vir julle ietsie wys. O, met my goedjies uithaal. Nee. Nee. Ah, sy. Wat dink jy van die gesig hè? Hm? O, oh, ja, hy sê dis hartseer, né? Nee, stem julle saam. Nou ek sê sommer sy naam is Trompie. Hy lyk vir my soos 'n trompie, né? Nee. Oké, okay. Nou wat dink jylle wat my keer Trompie? Wat het gebeur? Hoekom dink jylle? Wat kan die rede wees hoekom Trompie so voel? Ja, liefie? Excuse? O, ja, iemand was seker lelik met hom, nee? En een mens kry mense wat lelik is met mekaar. Ja? Hulle het hom geboelie. Dit en boelie, wil jy bietjie sê, wat beteken dit? Ja, en weet julle, 'n mens kry tog soms dat nie net kinders mekaar afknou nie, maar self groot mense ook, het julle dit geweet. En in die Bybel lees ons van so 'n storie. Net doen met die Derek, en daardie storie staan opgeteken in die Bybel. En dit gou hierdie hartseer ou daar so sit, onthou net dat ons weer praat. Oeh, ek is maar beweeglike mens. As kies toch jylle, jylle moet my verdra dat... Ja, is een beetje ver. Nee, jy is recht nie, jy komkommer, jy is daar al aan slaap. Jy is recht. Oog, oor is die klein man. Moet ek jy maar my eering aan dat aanhaak nie. Asse. Ek is beter hoor. Okay, dankie. Nou, soos ek vir jylle gesê het, hierdie gedeelte waaroor Tannie nou met jylle gaan praat, en ek dink toch, Tannie Denise nou met jylle gaan praat, kry ons opgeteken in die Bybel. En dit staan opgeteken in 1 Samuel 2. Nou, vandag gaan ek nou die groet wat Dominee gebruik het, gaan ek nou gebruik, nee. 1 Samuel 2 vers 1. Kom, ons sê gauw. 1 Samuel 2 vers 1. Kom, ons sê gauw. 1 Samuel 2 vers 1. Gebruik jou vingertjies. 1 Samuel 2 vers 1. Ah, sy lekker. Nou, ons gaan nou oor hom praat. Wil twee dogtertjies dalk na my toe kom? Enige twee. Ja, ja, dankie, dankie. Oeh, ek love het. As jy so vinnig is daar so, jy kan daar sit, jy kan daar staan en jy kan Jesus. Net so jy kan staan of sit. Ek gee sommer vir jou hierdie ene, nee. En ek gee hierdie naam. Nou, in die Bybel staan net so dat hy ook kan sien. In die Bybel vertel, gaan die story oor twee tannies, Tannie Penina en Tannie Hanna. En die story is eikel toe jy sê van boelie. Nee, Tannie Penina het vir Hanna gespot. Ek weet nou nie of sy gesê dat, wee, lakke pela nie, ek weet nie, maar sy het pa haar gespot. Weet jylle hoekom?
Die Bijbel sê, Hanna kon nie babiekies kry nie, sy kon nie kinders kry nie. En Penina het vir haar uitgespot. En vir haar gesê, jy kan nie kinders kry nie. En sy was op die later so hartseer. Amper so Trompie, baie, baie hartseer gewees. Want sy kon nie kinders kry nie. Wat kry sy? Een plan, een wonderlijke plan wat ons allemaal moet ken. Sy gaan kerk toe. Oh, tempel toe. Yes, ja, klop maar Johanne, ek love it. So, sy gaan kerk toe, slim plan, hè? Sy gaan kerk toe. En weet julle wat maak sy by die kerk? Sy gaan bid. En sy bid. Daar kom geen woorde uit nie, sy bid net. En is oké. Maar sy praat nou met die Here. En daar sit 'n oom priester. En die oom priester sê, vrou, is jy dronk? En sy sê, nee, ek praat met die Here. En sy vertel, nou as jy geboelie word, kan jy met die Here praat, en jy kan ook met 'n mens praat, soos sy gepraat het met die priester. En sy vertel, en die priester seën haar en sê, hoor hy, mag dit met jou goed gaan. En laat het gebeur dit wat jy graag wil hê. En Penina sien later, God het Hanna se gebed verander. Wow! Wonderlik! Ja, ek is so bly sy Hanna klap. En toe gebeurde dat sy later Hanna 'n babietjie kry. En weet jy wat gebeur? Penina hou haar op spot, want sy kan nie meer nie, want sy het haar probleem na God toe gevat. Sy het ook met 'n mens gepraat wat vir haar kan help en haar bemoedig. En wat gebeur? Sy kry God seëna met 'n seentjie. Nou is die seentjie se naam is toe Samuel. Sy kry die seentjie en sy doen wat sy vir God beloof het en sy neem die babiekie terug na die Here toe. Oeps! Mamas en papas bring ons vandag die kinders na die doopvond toe, nie? Dis asof hulle sê, soos Hanna sê, ek bring my kind na die doop toe. Nee, ek gee hom weer vir die Here. En toe kom sy in die kerk in en nou, dis die wonderlike juiglied. Sy staan op en sy sê, ek jubel in die Here. Ek is sterk in die Here. Wat het sy gesê? Ek jubel. Kom lees saam met my. Ek jubel in die Here. Nog 'n bietjie harder. Ek jubel in die Here. Ek is sterk in die Here. Dis wat sy sê. En waar is die Engelse kindjie? Sy is nou nie hier nie. Maar ek het vir haar ook 'n versie gebring, want ek het agtergekom terwyl ek so sit, dan sê hulle mos so my Engelse antwoorde en hulle lees die Bybel in Engels. Toe dink ek maar, ek gaan so met die Engelse gedeelte ook nou in die Engelse Bybel staan. Then Hannah prayed and said, my heart rejoice in the Lord. The Lord is my in the Lord my horn is lifted up. Met ander woorde, hulle lig die horingkie op en hulle sy prys die Here. Nou kom staan julle, want ons kan nie so sit nie. Ons moet nou die Here prys. Staan gou. Ons is nou klaar die manier. Staan julle, staan. Alright, julle kan ook maar nou daar staan. Dankie dat julle saam gespeel het, julle stuurbaar. Onthou hierdie, nee? Trompie was so hartseer. Maar as hy moet doen wat Hanna doen, dan verander sy lot. En sjoep! Hy is nie meer hartseer nie. Want hy weet wat om te doen. Nee, hierdie hartseer gesig verander. Ek het my hande vol hierso. Hierdie hartseer gesig verander in 'n lag in. Nou gaan ons nou net gou 'n liedjie sing, nê? Nee.
baie makkelijk. En mama en papa moet ook oppassen. Ik vraag ze maar, jullie moet samen zingen hoor. Maar dit gaan zo. Die vreugde van die Here is my krag. Nee? En dat is 3-4 keer doen ons. Die vreugde van die Here is my krag. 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 Hy gaan so. En dan is het die tweede versie. Die duivel. Nee? Hy boelies. Ons lag hulle uit. Nee? Die duivel is een leenaar. Ja, hy is. Die duivel is een leenaar. Ja, hy is. Die duivel is een leenaar. Ja, hy is. Die vreugde van die Here is my krag. En nou kom die makkelijkste gedeelte. En dan moet ze lekker lachen, nee, want dan gaan die duivel uitlachen. Nee. Nee, die vreugde van die Here is my krag. Nou, ek gaan dit een keer sing. Hoor, nou ek al klaar moeg. Die vreugde van die Here is my krag. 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 Die duivel is 'n leenaar. Ja, hy is. Die duivel is 'n leenaar. Ja, hy is. Die duivel is 'n leenaar. Ja, hy is. Die vreugde van die Here is my krag. En ons saam. Ah, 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 die vreugde van die Here is my krag. Ken jy nou? Nou, nou maak hy voete reg. Ons lig hy oorinkies op. Nee, hier gaan ons. Mag ek dit skyn vir ons dit? Voor het ons dit om, omsla. Julle reg, so 'n bietjie spasie. Mag vinnig spasie, vinnig. Kry vir jou eie plekkie. Kry vir jou eie plekkie, daar sê. Ah, hoog kan jy skop? Ah, sê. Goed, hier gaan ons. 1, 2, 3. Die vreugde van die Here is my krag. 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 En nou sê ons vir die duivel. Die duivel is 'n leenaar. Hy is die vreugde is 'n leenaar. Ja, hy is die duivel. Die duivel is 'n leenaar. Ja, hy is. Die vreugde van die Here is my krag. En nou moet ons lag. Die vreugde van die Here is my krag. En daai storie moet jy nou uitdra. Soos toe meneer Derek Sondag gesê het met die pakkie chips, nê? Moet dit nie alleen eet nie. Gee dit, gaan vertel. En daarom het ek vir julle elke een een gesigje gekry. Okay. En julle gaan die trompie storie ergens vertel vir iemand, nê? Is dit reg met julle? Kan die gemeente goed staan, asseblief, toch? Ek kan die versoeking nie weerstaan nie. Die wat kan en saam met ons sing. En julle draai om na mama en papa toe. Kom, draai om. En ons sing die vreugde van die Here. Die vreugde van die Here is my krag. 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 Die duivel. Die duivel is 'n leenaar. Ja, hy is. Die duivel is 'n leenaar. Ja, hy is. Die duivel is 'n leenaar. Ja, hy is. Die vreugde van die Here is my krag. En nou lag ons. Ahahaha.
dankie. Dankie julle. Dankie julle. Julle uitdeel, kry vir julle. Ja, julle gaan gou uitdeel. Excuse? Lyk my so. Het kan my verjaardag geskenk aan julle wees. Denise, baie dankie. Ons het te leer. Kyk, ek het nog nie gesien dat iemand as self preek uit haar skoene uit nie. Dankie daarvoor, hoor. Is die doopouers gereed? Is die doopouers gereed? Ek is bekommerd julle kan slank vorentoe kom asseblief. Saskia, Reinhard, kom staan hier voor asseblief. Waar het ek nou julle goed gesit? Daar is hy. Vriende, ek weet nie of u kan onthou nie, maar verlede jaar so april maand het ons gebid vir 'n babietjie. Bid vir 'n babietjie. Ons het gebid vir 'n babietjie wat baie baie siek was. En kyk hoe mooi lyk sy vandag. Sy was baie siek. Ons was bekommerd en ons het as gemeenskap het gebid vir saam met julle. Denise, het julle jy terug is. Dankie. Ag, dankie. En ons is bly dat julle vandag hier is en dat julle vandag kan kom sê, ons sê vir die Here dankie, maar ons beloof ook vir die Here dat julle hierdie kinders, hierdie twee van julle gaan groot maak om die Here te dien. Ek wil tog net so ietsie uit die formulier uit lees, dan net ag, net dat anders sê hulle ek is nie amptelik nie. Maar dit staan mooi hierso. Ons word gedoop omdat die Here God 'n verbond van genade met ons en ons kinders gesluit het. Ek wil dis nie sommer net die kerk te besluit ons gooi water of wat ook al nie. Dis 'n teken van die Here wat vir ons ook vir ons kom nader trek en vir ons herinner aan sy liefde. Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het die Here gesê: "Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte." Dis 'n blywende verbond. En daarom is julle vandag hier en kom julle vandag antwoord en kom sê julle eintlik twee goed vir die Here. Die eerste ding is, julle sê ons weet dat God vir klein Marley volmaak liefhet. Dit het julle al gevoel aan julle lyf al. Julle weet dat julle glo dit. Die tweede ding is waarvoor julle vandag ja sê, julle sê ons weet die Here het hom vir haar lief, maar ons sal sorg dat sy dit weet. En dis waarvoor julle met ja sê. En dis hoekom ou die kinders bring dat hulle hier kom sit en kom luister na wonderlike verhale in die Bybel, probeer ons oopbreek dat die kinders kan verstaan. Dis lekker. So julle plekkies is bespreek, julle is welkom. En daarop wil ek vir julle vra, sal julle vir Marley groot maak dat sy die Here sal ken en sal dien? Wat antwoord julle twee? Kom ons staan nader aan die doopbak. En sy slaap, ai, kom Reinhard, jy moet kyk, het ek nie te veel water gebruik nie, wil jy nie van wakker maak nie, Marley Leroux, ek doop jou in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees, my kind. Here, ons loof u dat u vir ons so lief is, dat u vir ons reeds by 'n doopfonds soos die wat met gewone water gevul is, maar dat u tog vir ons kom sê hoe kosbaar ons is. Here, en Marley is vir ons ekstra kosbaar, want Here, u het op 'n besondere manier in haar lewe ook haar lewetjie gebruik op 'n vroeë ouderdom om 'n klomp mense in hierdie gemeenskap aan die bid te kry en om weer met u kontak te maak. Here, dankie daarvoor. Here, wil u haar lewe gebruik die toekoms in. Here, wil u vir haar gebruik as 'n klein disipel van u asseblief. Ons bid vir hulle as 'n gesinnetjie, Here, dat u ook vir hulle as Leroux gesin sal seën, ook saam met oupa en ouma, ag Here, hulle as familie en vriende. Ons gee hulle in u hand. In u wonderlike naam bid ons dit alles. Amen. Ons wil nou graag vir julle ons broer ouderling vir julle graag julle Bybelboekie gee soos altyd. Julle ken hom al en ons gee vir julle 'n kersie en die kers moet julle die 14 November volgende jaar weer aansteek en vir haar sê en julle moet koekbak ouma. Jy moet sê, ons hou partytjie nie om jou verjaar nie, maar dis die dag waarop Jesus vir jou in die besonder kom sê het hoe kosbaar jy is en dat ek vir jou baie baie lief is. So dankie Aubrey, dat jy sal gee.
Reina, sterkte, baie geluk hoor. Geluk moet sissie hoor. Jy moet mooi kyk na, sal jy? Ok, mooi. Saskia, baie geluk julle hoor. Julle kan my eers nie... Jesus, dit wat gedoen wees, die water was te min geweest. Hy slaap nog steeds. Julle kan maar sit eers. Ons gaan vir julle lied sing terwyl julle gaan sit. Kom ons... Daar is net een versie Miranda van hom, hoor. Die doop is die seel dat die Heilige Gees my kind van God die Vader laat wees. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar hy my. Ek behoort aan die Heere, niks sal my ooit van hom kan skei. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar hy my. Vrienden, ek wil die sommer net vanmorgen herinner aan een wonderlijke tekstgedeelte, Hebreërs 10. Daar is so 'n paar verse wat ek net wil hê, jy moet vandag onderstreep het in jou kop, onthou dit. Maar Jesus, vers 12, Christus het een offer vir die sondes gebring en vir altyd aan die regterhand van God gaan sit. Een offer genoeg vir ons allemaal. Deur die een offer het hy die wat vir hom afgesonder is, dis ons, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Dis wonderlike nuus. Broers en susters, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. Ons kan met God praat en dit op een weg wat niet is en na die lewe, die ewige lewe toe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen, en dit beteken deur sy liggaam, hy betaal met sy bloed, terwyl ons hom ook as groot priester vir die huis van God het. Laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggame is gewas met skoon water. Ons het die ewige lewe, sonde kleef nie aan ons vas nie. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou, hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. So moet nie van die samenkomste van die gemeente wegblij soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien nader kom. Vriende, ons sien uit daarna dat ons die ewige lewe gaan hê. Ons sien uit daarna as Jesus kom op die wolke dat ons hom tegemoet kan gaan, en dit alleen omdat ons weet Jesus Christus het vir ons gesterf aan die kruis en ons het sy verlossing aanvaar. Kom ons sit so, dan sing ons die 280, daar is twee versies, ons erken, dis ons geloofsbelydenis sommer. Excuse Miranda, dis my skuld, ek het hom nie vir jou gegee nie hoor, excuse toch. Hy is weggesteek hierso na hierdie tekst wat ek gelees het. Ek is feilbaar, swak, onseker, toch wil ek hier.
God my Heere, U is Heere, vas kan ek op U vertrou. Vriende, soos wat Denise ons nou so mooi ingelei het, ons gaan vanmorgen stilstaan by die verhaal van Hanna. Nou, voordat ons die Bybel gaan oopmaak en verder daarover gaan praat, denk ek dis gepas dat ons vandag vir 'n paar oomblikke gaan stil word en sal denk aan mense wat kinderloos is. Aan mense wat miskien al 'n baba verloor het. En daarom as ons die verhaal van Hanna lees, dan weet ek gaan daar by party mense verskillende emosies wees en steek ons vanmôre sommer net die kers op om ons te herinner daaraan dat 'n kind is 'n geskenk van die Here en dat daar mense is wat hartseer is juist daaroor dat hulle nie kinders kan hê nie. So kom ons maak ons oë toe, dan bid ons eers saam. Here, ons is vanmorgen op hierdie prachtige dag in die kerk en is vir ons so lekker om vanmorgen die evangelie te kon sing, te kon hoor al, en dit met mekaar te kon deel, en daarom is ons vanmorgen opgewonde, Here, om mekaar te kon sien, en ook rondom die doopbak, dat ons saam met die verwonderlijke familie vanmorgen net kan sê, U is goed, U sien net lieve groot mense, en die mense ook lieve kinders, en ons eer U daarvoor. Ons gebed is vanmorgen dat U met hulle sal wees wat siek is, die wat in hospitaal is, die wat aansterk, die wat gereed maak ook vir operasies. Here, ons dink aan broer Dennis wat in die week geopereer gaan word. Maar ons dankie vir allemaal wat ook herstel van die weekse operasie en hospitaal besoeke. Nou is ons gebed dat U vanmorgen U woord sal oopbreek aan ons, Here. Doen dit op so 'n manier dat ons opgewonde sal wees oor die woord en dat ons sal deelers wees van die wonderlike boodskap. Ons bid dit alles in die naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Vriende, die story van 1 Samuel en 2 Samuel speel af in die tyd van Saul en David. Samuel, die kindjie wat gebore gaan word later, in die verhaal is die profeet, die profeet wat vir Saul eers salf as koning en daarna vir David. So hy speel 'n leidende rol ook in die soeke van die volk na God. Nou ontmoet ons in die eerste hoofstuk van Samuel, ontmoet ons van Hanna. Hanna, soos jy weet, kinderloos, Elkana is vir haar verskriklik lief, alhoewel Penina natuurlijk probeer van haar kant af om vir Hanna te sê, ja, Kana is nie vir jou so lief soos vir my nie. Kyk hier so, ek het kinders, jy het nie kinders nie. Jy weet ons hoe wreed kan mense wees. En dan hier van hoofstuk 1 vers 9 af, wil ek net gou hê dat ons gou twee gesprekke moet saamlees. Vers 9 van 1 Samuel 1. Dis nou hulle opgaan na Silo toe en hulle gaan daar kerk toe, tempel toe. Op 'n keer na die offermaaltyd in Silo het Hanna opgestaan terwyl die priester Eli op sy stoel langs die deurkusyn van die tempel van die Here gesit het. En sy was bitter hartseer. En terwyl sy tot die Here gebid het, het sy onbedaarlik gehuil. Onbedaarlik, want sy word vernietig, verneder. Sy het 'n gelofte afgelê en gesê, Here Almagtige, as u toch op my ellende wou let en aan my u dienares wou dink en my nie vergeet nie en aan my 'n seun gee, sal ek hom sy lewe lank aan u gee. As 'n teken daarvan sal sy hare ook nie afgesny word. Nou vriende, u ken hierdie bargaining, nê? U ken dit. Ons het dit al almal met die Here gedoen. Jy in 'n krisis was, groot krisis, wat jy al op 'n stadium op jou knieë en jy het gepleit by die Here vir alles wat jy het. En jy het gebaken. Sy het lank tot die Here gebid en Eli het stipt na haar gekyk, die priester.
Hanna het in haar gedachten gepraat, net haar lippen het geroer. Eli kon nie haar stem hoor nie, en daarom het hy gedink, sy is dronk. Nou vader, hoekom hy toch so gedink, het wonder ek nou nogal, ek het nogal die week baie daar gedink. En toe sê hy vir haar, skies, verwiet hulle nog, net om vir julle so'n bietjie by te kry, verwiet hulle nog en sê hulle is dronk toe hulle begin getuig. In Handelinge, hè? Die disciples, toe hulle, Petrus en die manne begin praat het, in die verskillende tale, hè, toe die mense ook gesê, julle is getrek. Maar Hanna het geantwoord, nee meneer, ek is maar een vrou met wat diep neergedruk is. Ek het nie wijn of bier gedrink nie, ek het my hart uitgestort voor die Here. Moet toch nie dink, ek is een slechte vrou is nie. Dit is oor my groot smart en leed dat ek so lang bly praat het. En toe sê Eli, wees gerus en ga nou maar, die God van Israël sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het. En sy het gesê, mag dit vir my wees, soos hy sê. Ek kan my indink hoe sy moes opgewonde gewees het daarvoor. Vriende, die eerste gesprek is die gesprek tussen Hanna en God. Here, wees my genadig. Here, ek kan nie meer nie. Here, die vrou maak my mal. Ek twyfel dalk miskien oor my man se liefde vir my, soos hy smeek by God. Die tweede gesprek is die een wat Eli met haar het. Eli wat sê, ek hoor jou nie praat, is jy mal? Nee, ek dink jy is getrek. Ja, ons is allemaal lelik met mekaar, nee. Liewe aarde, het gebeur in die tempel. Die derde gesprek is die een waar Eli moet om verskoning vra en Eli moet sê op die ou einde, weet jy, ek glo dit waarvoor jy gebid het, sal waar wees. En dan gebeur dit, vriende, dat die gebed verhoor word, Hanna word swanger en sy gee om die naam Samuel. Samuel wat beteken in Hebreeuws gevraagde, een wat gevra is van die Here. Nou, vriende, as een mens kyk na hoe die mense reageer in die story, kan nou natuurlijk nou een lang story maak, en Frikkie, ek sal die lang story maak, maar ek moet toch een paar goed wat dan nou sê. Penina, ek wil, Penina is so tekenend van hoe ons baie keer toch maar optree. Ek wil ons kan beteken dat ek nie een kans laat voorbij gaan, sonder om nie vir iemand om en nie so het so'n trappie te gee nie. En die oomblik as ons dink ons is vroom, dat trap ons eers. So Penina leer vir ons om te sê, ons as iemand pap teen die grond lee, dan kom leer Jesus vir ons, wat is die story van die barmhartige Samaritaan? Jy stop, jy buk, jy help so ver soos jy kan. Maar ten spuite van die feit dat Hanna gespot word, vertrou sy in die Here. Haar hoop lê in die Here. En dis ware hoop. Ek wil valse hoop is om te sê, wie ek hoop nou maar. Die bokke bly speel so goed soos hulle gespeel het die afgelope twee wedstryde. Hulle het mooi gespeel, nee. Ons hoop maar, hulle trap nie in die slaggat soos die All Blacks nie. Wat gister verloor het nie. Nee, dis valse hoop. Dis ag, ons hoop vir die beste. Ag, ja, nee, ja. Vaste hoop is om te sê, ek glo in 'n God wat die onmoontlike moontlik kan maak. Vals hoop is, ag, jy hoop maar net vir die heel beste. Party mense kan so hoop dat hulle op die ou end in wanhoop ook verval en dan glo hulle niks nie, hulle wil niemand uit te waai nie. Vriende, hoekom moet ons soos die barmhartige Samaritaan gaan sit en gaan rustig word en vir mense hoop gee? Want ek en jy is ook klein Elies. Ons is disciples, ja, ons gebruik al die mooie woorden, maar ons is ook priesters. Ons is mense wat deur die lewe moet gaan, en om te sê, weet jy, by tye, kom sit ek by jou. By tye, verstaan ek my broer of my sister nie. Ek gaan ook soos Eli wees wat sê, sy getrek, wat gaan aan? Maar my en jou taak, vriende, is om uit te reik na maats, vriende rondom ons, collega's, naastes, om by tye te gaan sit by mense. Ek en jy het 'n priesterlike taak wat ons moet uitleef om te sê, ons gaan by tye sit, ons gaan luister, ons gaan mekaar se stories gaan ons waardeer sonder oordeel. Toe ek dit skrywe, toe dink ek daaraan, hoe ek baie keer ook maar
kort van draad is as die manne kom kos vra by my. Veral as dit so die derde keer is in 'n dag, vierde keer in 'n dag. Dan bely ek nou van die preekstoel af, dan is my hart nie altyd op dieselfde plek nie. En toe wonder ek maar net. Ek wil die ou wat maar net daar kom staan. Hulle maak ons net so. Is dit nie dalk ook 'n teken dat ek by tye moet gaan staan en sê, "Jesus my ou broer, vertel gou vir my jou storie. Wat maak dat jy hier geëindig het?" Ek wil die vriendin wat vir jou uit die bloute uitbel en sê, "Wie, ek wil net kom tee drink by jou, dat jy sal weet, heel moontlik is sy nie net agter jou lekker rooibos tee aan nie, sy is dalk daar agter dat jy net moet luister." Vriende, ons is elkeen priesters in eie reg. Die Here het op die ou end na Hanna se storie geluister en hierdie is die kern. Jy moet mooi luister en ek is amper klaar. As Hanna vir die Here smeek, dan lê die gewig nie daarin dat sy die regte woorde gebruik het nie of dat sy reg geglo het nie. Vriende, ons bid baie keer, dan dink ons net aan ons ou storieetjie. Here, ek wil nou dit of dat hê. U moet nou my genadig wees. Ek het dit nodig. En ons mag dit vra. Die Here sê ons mag selfs ons begeertes aan hom bekend maak. Dis waar. Maar baie keer dan sê die Here nie onmiddellik ja nie, soos in Hanna se geval. Ek was sy jare gewag vir 'n kind. Elkana het 'n troppie gehad. Sy het niks nie. Sy het seer. Hoekom moes sy so lank gewag het? Vriende, ons kan bid vir ons eie behoeftes, ons mag. Maar God sal dit beantwoord binne die groter konteks van wat hy met hierdie wêreld beoog. Ons moet dit onthou. En die rede hoekom dit daar staan is, sy moes wag, want op 'n later ouderdom moes Samuel gebore word, sodat Samuel die priester kan wees, sodat hy vir Saul kan gesalf tot koning en daarna vir Dawid en die pad saam met die manne geloop het. Die hele storie. Vriende, as ons bid, moet ons altyd weet, hoekom het Jesus vir ons geleer om te sê, Here, laat U wil geskied op die ou einde? Sommige sê lekker om te sê, Here, ek is eintlik nou klaar gebid. Nee, nee. Ons sê, Here, laat U wil geskied, want dit, as ons dit sê, dan sê ons, Here, ek vra nou vir U dit, maar Here, laat dit inval met U plan, U skepingsplan vir hierdie wêreld. En dis wat Hanna gedoen het. Ek wil Hanna het gevra, sy het gepleit, sy het gehuil, sy het gesoebat. Maar op die ouend was sy tevrede daarmee dat God gesê het, op die regte tyd, binne my beplanning, binne my skepingsplan, sal ek jou gebed verhoor. Of dalk nie. En daarom, vriende, toe ek weer die verhaal gelees het, het ek net besef, ek moet baie keer ook maar besef, my ou wêreldstorieetjie is so klein. Klein. En as ek vir God vra, dan moet ek net weet, ek vra vir God binne in sy beplanning vir die ewigheid. En mag die Here vir ons dan daartoe help, as iemand met ons kom praat, as iemand sy hart kom uitpraat of kom uithuil, laat ons met simpatie en luister sonder dat ons mekaar veroordeel, maar laat ons vir mekaar herinner, onthou, ons bid altyd. Ons kan ons hart uitbid, maar ons bid sodat dit binne die wil van God sal val. Mag die Here gee, ek is klaar, suster, sit rustig, ek is nou klaar. Jy kan rustig wees, hoor. Vriende, mag het wees dat as ons dan weer moet gebed ook praat, dat ons toch nie hierdie punt ook sal onthou. Ons vra vir God wat 'n besondere plan het met sy wêreld. Ons moet onthou dat ons altyd uit God se hand uit leef, maar dat ons deel is van sy plan vir die wêreld. As kerk is het ons taak om mekaar hieraan te herinner. Op ons eie raak ons wêreldjies baie keer ekstra klein. Dis menslik. Maar ons moet by mekaar leer en mekaar aanmoedig om verder die wil van die Here te soek. Hoe God ook al ons seer in die wêreld gebruik, moet ons weet, is deel van sy plan. Kom ons raak stil voor die Here. Here, ons bid vandag spesifiek vir vroue en mans wat graag ouers wil wees.
maar voor wie dit weens verskeie redes nie altyd so eenvoudig is om maar net 'n babietjie te kry nie. Ons bring hulle met hulle pyn en met hulle vrees en met hulle vrae voor u. Ons weet dat tekste soos vandag kan baie seer dikwels ontlok en daarom bid ons u wat die groot geneesheer is, skenk tog aan elke een genesing en wil u troos. Gee aan ons elkeen die onderskeidingsvermoë om u wil te bly soek en om te weet dat as ons binne u wil is, bly ons ook binne u skepingsplan. Vul die leë holte in mense se harte, maak vol hulle leë hande wat al reeds oop en ontvanklik wag om 'n kindjie vas te hou en om lief te hê. Skenk aan hulle hoop selfs wanneer dit hooploos lyk. Skenk bovenal aan elkeen van ons vrede, vrede wat alle verstand te bowe gaan. En mag ons weet dat u die lewende God ons nooit uit die hand sal laat val nie. Amen. Vriende, kom ons dien die Here met ons offergawes. Ons sê op so 'n manier dankie. Sas, Marlene, ek wil aan vir julle, excuse, ek het net nie geluk gesê nie, aan julle allemaal as familie, baie, baie geluk, dit is een mooie geleentheid hierdie. En julle moet help kyk nou na die klein kinders en al die dinge, of moet julle nou help kyk na die opa en die oma, ek weet nie lekker wat julle tel nie, maar ons is bly saam met julle as vriende ook vandag, hoor. Vriende, kom ons, hierdie is so'n mooi lied, selfe wysie van net nou maar, net met die ouer woorde, Here, verlei ons Here groot en magtig. Here, U kan dit doen. Ek dink daar is 3 verse as ek reg is. Kom ons sluit af met die verse. Lei ons Here groot en magtig, e alleen ons kraag. As die nagse kleed ons luier, bly ons steeds heil verwag. Ons bevryder, e die God van ons behoud, e die God van ons behoud. Lei ons Heere groot en machtig, e alleen ons sorg en stut. As die toekomst ons bekommer, sal die Heere ons beskut. Ons beskermer, e die God wat ons bewaar, e die God wat ons bewaar. Lei ons Heere groot en machtig, e alleen ons borg en steen. As die donker ons laat steier, vind ons rust.
U alleen. Ons bewaker, Heer de God wat ons bewaar. Heer de God wat ons bewaar. Die God wat ons bewaar, verklaar en sê, mag nou die genade van ons Heere Jesus Christus en die liefde van God en die troos van die Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. Amen.